Giesel. Vandag wil ek bietjie met julle deel wat se skincare-routine ek het. Al die produkte staan hier voor my. Die skincare-routine wat ek tans volg, nie gebruik nie. Produkte wat ek gebruik. Ek wil vir julle net met dit deel. Ek het nou in die week juist met 'n girl vra sy vir my, wat gebruik jy? Wat stel jy voor? En die kant toe en daai kant toe. En die week van tevore het ek dieselfde ding gehad. Toe dog ek miskien is dit nou perfekte rede vir 'n videoetjie, dan kan almal sommer weet wat ek doen. Al hierdie goeders is beskikbaar by Dis-Chem. Ek was een van daai wat nie verby by so wat hulle net sê Dis-Chem produkte nie, maar verby gewone produkte geloop het. En dan het ek gedink, nee, dis nie goed genoeg vir my vel nie. Ek gebruik kliniek en wat. Ek het ek kliniek gebruik elke liewe poeier en lotion en dag en dui en seep en you name it. En toe dit nou klaar is, toe dog ek, miskien moet ek maar iets anders probeer. Ek het toe Dis-Chem toe gegaan en ek het toe sommer die Nivea reeks gevat en ek het dit begin gebruik en needless to say is dit 2 jaar terug. En ek het nog nie teruggekyk nie. En dan het ek gister ook nog 'n baie interessante video gekyk van 'n beauty influencer van Londen, of waar, hy is in die UK, ek weet nie precies waar nie, waar hy gesê dit help ook nie, ons maak die video's en sê vir julle gebruik hierdie roompie of die foundation of die en die en jy gaan dieselfde results kry nie. Natuurlik is ons gesigte anderste, ons het verskillende veltypes. Ek kan ook nie hier so sit en vir jou sê, ja, hierdie vat fine lines weg nie, maar meantime het ek fillers in of botox of so. Jy weet, so wat help het ons doen dit? Jy weet, in die video wat hy gedoen het, het daar gegaan dat ons moet eerlijk wees met wat ons op ons gezicht doen of op ons lywe of whatever doen. En regheid wees en sê dis wat ek doen, jy weet, want nou sit iemand en kyk vir, sê maar nou vandag, sy skincare routine, en sy kyk dit en dink, jy weet, ek doen nou alles, maar ek lyk nie soos Michelle nie. So, disclaimer sommer van vooraf, hierdie is genuine, die goedjies wat ek gebruik, daar is nie fillers en botox in my gezicht nie. Ek het al een paar vraag gevra en gevra of ek gekry, of ek fillers het in my lippe, en iemand sê nou die dag vir my, ek doe geen dun het al lang al, ek het nog nie die pad gekros nie, ek sê altyd, jy weet, ek sê teen dit nie, ek sê vir dit nie, ek dink net, jy moet die plek kry waar jy happy is, en ek gaan hom nie in dag en nacht in split nie, wat ek gaan doen is ek gaan vir julle net creams en alles gelijk wys. Ok, so ek begin nou by die cleansing foam van Nivea. Hier is die reeks van die Perfect and Radiant reeks. Dit is normal to combination skin. Hy is even tone, pure and active met vitamine E. Hy het een sachte consistency, regtig gladde. Hy ruik lekker, as ek sê seeperig, is dit nie slechte seep nie. Hierdie neus van my en my sinus, ek kan nie snaakse geluide reken vat nie. So as ek vir jou sê, dit is reg, dan moet jy weet, dit is reg, want as my neus het kan vat, kan enig iemand sy neus het vat. So, jy sit hom net op die gezicht, hy maak een lekker foam en hy deep cleanse regtig. So hy is regtig een plezier om te gebruik, absoluut approved. So borrelkie hou my 2 maande. Wat kan ek nog sê oor jou, dit is fantasties, ek is mal daar oor, ek kan gebruik om, miskien in die ochende, miskien in die aande, dit hang maar af. Die volgende ene wat ek vir julle wil wys is Cella Perfect and Radiant. Hierdie is 'n 3-in-1 cleanser, hy is 'n wash, 'n scrub of 'n mask. Jy kan hom as 'n wash en scrub gebruik, jy kan hom vinnig opsit. Hy is 'n white clay, so hy het clay en hy het klein micro-particles in, wat scrub en exfoliate, dan hy deep cleanse en fight blemishes en reduces shine. Hom gebruik ek in die ochende of in die aande. Ek wil net gauw klaar praat van wash, scrub en mask. Jy kan hom sommer net
as 'n wash gebruik. Die scrub kan jy natuurlik nog gebruik en miskien 2 minute jou in jou gesig in massage. As jy hom as 'n masker gebruik, sit jy hom op soos 'n masker, soos 'n gewone klein masker en hy word droog. En jy was hom af. En dan wanneer jy hom afwas, kan jy ook daai daai lekker exfoliating kry. As ek 'n groot make-up dag het, is hierdie die produk wat ek gebruik voordat ek 'n full face make-up opsit. So hierdie is oggend of aand. Ek wil ook net bysê in verband met exfoliation, jy moet ook net kyk wat jou vel kan vat. Ek het nogal 'n sterk vel as dit by dit kom. Ek exfoliate ten minste 2 keer 'n week. Party van julle, en dit is recommended om net 1 keer 'n week. Julle weet ek volg nie Pinterest nie. Jy moet so hierdie is die produkte wat vir my werk, né? Dan wat dagrome betref is 'n staple op my kas is hierdie Perfect and Radiant Extra Protection. Hy het SPF 30. Hy's ook 'n lightly scented reuk, maar niks ernstig nie. Dit ruik regtig lekker. Hy kan partykeer vir my in die winter nie genoeg moisturise nie. So dan vat ek bietjie baie oil. Hierdie een is nou klaar. Ek het nou eintlik hierdie nuwe een is Hydra Oil. Ek kon nie baie oil kry nie, maar ek dink dis maar dieselfde ding. Dan sal ek 2 druppeltjies van dit bysit en op my gesig sit. En dis nou net vir die change of season op die oomblik. Maar dit ek doen nie dit as dit goeie somer is of lente nie. Soos ek sê, dis 'n staple op my kas. Ek koop hom elke nuwe maand. Dan is daar, hy's nou amper klaar, so ek het hom replace net met hierdie, net om dit uit te probeer. Dit was, die is een anti-wrinkle energy, plus energy, die cream, hy het die Q10 en C+, hy het SPF 15, sy SPF is nou nie so hoog soos die nie, maar hy is bietjie dikker, en ek moet ook sê, hulle absorb vinnig in die vel. Hy, daar is nie 'n probleem met hulle nie, hulle voel miskien dik, net hierdie ene, hierdie ene wat ek gewys het, hy het nie 'n dik consistency nie. So hierdie een mag on the touch dik voel, maar hulle trek vinnig in die vel. Ek gebruik hierdie seker nou net nog vir 4 dae en ek is klaar happy, geen probleem oor hom nie. Hierdie ene is een wat klaar is, ek wil net it's worth mentioning. Hy is klaar, hy het ook bietjie van 'n dikkerige sensation en hy is die cellular filler day cream ook met 'n SPF en hy's anti-aging. Sy SPF is 15. Hy het party daar bietjie gesukkel met my onderlaag. Dit het gehang op wat se onderlaag ek opsit. Die ander twee het geen probleme nie. En dan natuurlik met hierdie het ek nie ekstra moisturizer opgesit nie want hierdie is klaar dik. Dit betref die dag, die aand. Is 'n even tone night cream, amper seker SPF, het 'n SPF in die aand nodig. Dis 'n dikkerige room, maar jy kan maar dik room op jou gesig hê. As jy gaan slaap, ek gebruik hierdie so 'n staple al vir 2 jaar op my kas, geen probleme nie. My moisturise lekker in die oggend as ek wakker word, dan voel ek nog voel ek regtig gemoisturise. Wat ek saam dit gebruik en hierdie is die nagroom van hierdie dagroom. So hierdie is anti-wrinkle plus energy skin sleep cream en dit is vir tight skin en light en fine lines. Ek gebruik hierdie ook nou seker nog vir 'n maand. Hierdie is hy kom uit soos 'n wurmpie. Hy het ook van 'n gelerige tinge, hy het die Vitamine C in. Hy het ook 'n dikkerige consistency. Maar dit is absoluut 'n wonderlike produk hierdie. Ek sal hulle almal link below. Ek weet hierdie een was 105, nee, weet jy wat, ek gaan jok. Ek gaan vir julle onder sit, julle kan op die Skem se webwerf gaan kyk wat kos hulle. En dan okay, ek het alles gesê. O, en dan het ek Isabella Garcia, hierdie is 'n ultra firming advanced firming ultra advanced firming up gel. Hierdie gebruik ek so 2 keer 'n week dalk bo op hierdie twee.
En as ek hierdie twee opsit, sorry, ek moet net gou reverse. Hierdie opsit dan sit ek definitief twee van hierdie druppeltjies. Wag en ag, winter of somer, maak nie saak wanneer nie, net vir daai ekstra moisturisation. En dan ja, met hierdie. En dan so twee keer 'n week sal ek hierdie sit. Hierdie sê dat users over 28 wat ek al klaar is, kan apply over the whole face. Ag, dit hang maar af. Ek sit gewoonlik net hierso onder, hierso waar die fine lines is. Ek sit, probeer maar nie my cream morsie bo nie, want hierdie lines is maar daar. Maar ek sit hierdie twee keer 'n week op. Hierdie is ek dink 4.95. En hierdie het ek ook seker al 'n jaar ek gebruik. Hy't 'n pompie en ek gebruik letterlik een pompie. Ek kan nie voel hoeveel daarin is nie, ons sal maar net 'n surprise kry as hy klaar is. En dan is dit ook 'n staple in my kas, is baie oil of ander oil. Ag, ek het nou vergeet, skus. Tussen al die sepe en die kreme gebruik ek hierdie toner. Dit is micellar water. Sê dit seker nog steeds reg mee. Dit deeply cleans, dit haal net daai laaste bietjie make-up af wat hierdie sepe nie afkry nie, wat gewoonlik baie min is. En dit refreshes en tones en dis ook lekker. Dit hou ook lank hierdie is seker 3 maande, 2 maande. En dit het alles hulle het lekker opgereek. Dit is nie iets sterks nie. Dit brand nie jou gesig nie. Alles is gentle. Niks laat my uitbreek nie. En dan amper vergeet ek van hom. En dan 'n staple in my kas is hierdie die nou make-up days wat ek het is gebruik ek hierdie. Sal ek niks rome opsit nie. Ek sal miskien net in die oggend my gesig was en hierdie vir die dag dra. Dan sal ek 4 druppeltjies opsit en dit trek net so in die vel in. Ja, ek gebruik hierdie ook seker al vir meer as 2 jaar ek gebruik dit lank. OK, en dan my rooswater, maar ek weet nie of jy het van skincare sit nie. Dit is iets wat ek opsit voordat ek enige make-up opsit. Maar dit help ook met hydration en so aan. En dan nog 'n ding wat ek weekliks doen, of probeer weekliks, ek kom nie elke week daarby uit nie, is maskers te gebruik. Julle het al die channel gesien, Freeman is van my favorite maskers wat ek gebruik. Hierdie is, ek gaan maar net vinnig sê wat se tipe ek het. Hierdie is 'n gel bubble mask wat help met energize the skin. Hierso is klein mask wat help met renewed skin. Hierso is 'n Cliques masker wat 'n apricot scrub mask, hy het goedjies in wat help vir rejuvenating skin. Hierdie is 'n essence ene wat net die oë het. Dit is energizing eye sheet mask. Youth foil, hierdie ene is 'n age defying. Ek dink dit is letterlik soos 'n stuk foil wat jy opsit. En hierdie is 'n gold hydrogel mask. So hierdie is van die maskers wat ek wil opsit en check maar net die Instagram en dit waar ek dit sal review. En dan ekstra tips wat ek kan gee is dat ek drink baie water. Dit help vir die vel om dit plomp te hou. En die een ding wat ek nie meer kan stres nie is dat enige make-up moet af. Dit maak nie saak hoe laat jy by die huis kom, dit maak nie saak hoe jy by die huis kom nie. Al het jy nie jou regte goed nie, was dit met hande seep. Net solank al make-up van jou gesig af is. En dan die ander ding is tissue salts. Hierdie is Kali Salf. Ek weet nie, is nommer 7. Hy help vir pigmentation, brittle nails en thinning hair. Ek het dit eintlik gebruik vir hare wat uitval. Dit is al heel wat beter. En dan is hier 150 pille in. Dis ook beskikbaar by Dis-Chem. Gaan kyk maar net daar Dis-Chem is voor health goed. Maar gaan vra maar net vir iemand. Ek sit so 3 tablette onder my tong. In die aande terwyl ek my gesig skoon maak. En dit is dit. Ek gebruik maar gewone multivitamiën. Jy weet, ek sê altyd as die binnekant nie gesond is nie, gaan jou gesig te dadelik wys. Jy weet natuurlik suiker is nie goed vir jou gesig nie.
Maar jy weet, elkeen loop maar jou eie pad en elkeen se vel is different. Dit is maar wat werk vir my, net soos ek vir julle gesê het. Ek hoop julle het hierdie video geniet. Dit was lekker om dit met julle te deel. As daar nog iets wat julle weet, sit maar net op die comments below, dan antwoord ek met graagte. Ek hoop ek het alles onthou wat ek doen. Ek is seker daarvan. Maar dankie dat julle hier so was.